Dit is Jenny van Disrupt Tutoring en soos altyd is dit 'n plesier om by julle aan te sluit. Vandag gaan ons begin met die bespreking oor toekomende tyd. We will start the discussion today on future tense. Weer moet ons weet watter woorde toekomende tyd aandui. And once again it's important that we know which are the words that indicate future tense. Sin nommer 1. Sy drink nie meer suiker in haar tee nie. First thing, underline the verb. Werkwoord is drink. Dit sê ons moet begin met volgende week. Volgende week means next week. Therefore we know it's future tense. Vir die basiese toekomende tyd gebruik ons die hulpwerkwoord sal en die ander werkwoord kom aan die einde. The basic future tense uses the helping verb sal second in the sentence and the other verb goes to the end. Kom ons probeer. Volgende week. Sal sy nie meer suiker in haar tee drink nie. Daar is my hulpwerkwoord sal en my ander werkwoord kom aan die einde. Sin nommer 2 sê, sy is net 'n paar kilogram oorgewig. She's only a few kilos overweight. Underline the verb is. Is 'n werkwoord wat verander in die toekomende tyd. Is one of the verbs that changes in the future tense. Is verander na sal wees. It changes to sal wees. Kom ons sien. Binnekort means in a short while. Indicates future tense. Verb sal comes second in the sentence. Binnekort sal sy net 'n paar kilogram oorgewig wees. The verb sal changes to sal wees in the future tense. Voordat ek afsluit, wil ek net baie dankie sê aan ons Epic Borgmaatskappy wat hierdie video moontlik gemaak het. Lees alles oor hulle in die beskrywing hieronder. Onthou om ons webtuiste te besoek vir meer van hierdie Epic studieklas video's. As jy nie die antwoord op jou vraag kan vind nie, stuur ons die vraag en ons sal antwoord met 'n persoonlike video, net vir jou. Tot volgende keer, bly epic!